Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. In 1 Samuel 4 lees ons van een van Israel se donkerste oomblikke. By Ebenezer is 34.000 soldate in die geveg dood. Die verbondsark, die simbool van God se teenwoordigheid, is gevat. Eli die hoëpriester het hom na sy dood geval nadat hy die nuus gehoor het. Sy twee seuns het in die geveg gesterf en sy skoondogter is oorlede terwyl sy geboorte gegee het en het haar kind Ikabod genoem, wat beteken die eer is weggeneem. Dit was verwoesting op verwoesting. En dit het gelyk asof Israel alles verloor het. Hul families, hul leiers, hul toekoms en selfs hul God. Maar die storie eindig nie daar nie. Net 3 hoofstukke later in 1 Samuel 7 het Israel teruggekeer na die Here. Hulle het berou getoon en God om genade gesmeek. Die Filistyne het weer gekom om hulle te vernietig. Hierdie keer het God self uit die hemel geantwoord en hul vyande in verwarring gebring en Israel het die oorwinning behaal. Net daar, op dieselfde plek waar duisende geval het en wanhoop eens geheers het, lees ons in 1 Samuel 7 vers 12. Toe het Samuel 'n klip geneem en dit opgerig tussen Mispa en Sen en dit Ebenhaezer genoem en gesê, tot hiertoe het die Here ons gehelp. Dieselfde grond wat eens van nederlaag getuig het, het nou 'n gedenkteken van God se getrouheid geword. Besef jy vandag dat God jou donkerste dag kan neem en dit in 'n getuienis van sy genade kan verander? Jy mag dalk oomblikke in die lewe hê waar dit soos Ikabod voel. Waar dit voel asof alle hoop weg is en dat jy te veel verloor het om ooit weer te kan herstel. Maar weet vandag, God is nie klaar met jou storie nie. Wanneer jy jou hart na hom wend, wanneer jy om sy hulp uitroep, kan hy namens jou intree en veg. Hy kan 'n plek van verlies in jou lewe neem en dit in 'n plek van oorwinning verander. Hy kan 'n gedenkteken in jou lewe oprig wat verklaar, tot hiertoe het die Here my gehelp. Neem vandag 'n oomblik en kyk bietjie terug in jou lewe. Jy het al deur baie gevegte, storms en beproewinge gegaan. Maar weet jy wat? Jy is nog steeds hier. Jy is 'n lewende getuienis van God se onderhoudende genade. Jou Ebenezer klip is jou getuienis dat God jou tot hier toe gehelp het en dat hy jou in die toekoms ook sal deurdra. Here, dankie dat U selfs in my donkerste dae steeds besig is om in my lewe te werk. Help my om U getrouheid te onthou en in tye van beproewing te verklaar, tot hiertoe het die Here my gehelp. Mag elke beproewing wat ek in die gesig staar, 'n getuienis van U genade word. In Jesus naam bid ek dit. Amen.